vir Hoxa Kerks bevoorreg om saam met julle gesels op hierdie lekker Dinsdag en nou ons is besig met ons reeks die reis. Nou ons gaan vir die volgende 30 dae gaan ons ons pad deur die woord werk en as jy gister se eerste sessie gemis het, gaan kyk dit asseblief hier op ons Facebook blad. Nou ek het gister met jou gepraat, ek en jy geskaape is verhouding sonder dit gebreek Nou gaan ons dan die volgende deel toe. Ons is nog steeds in Genesis. Genesis is 28 en Genesis is 32. So as jy in die skrif wil gaan lees vanaand, ons lees Genesis 28 vanaf vers 10 tot 15 en dan ook Genesis 32 vanaf vers 22 tot 28. Die realiteit is ek en jy is geskaap op 'n verhouding in Eden in die tuin. Uh was dit verwoes deur sonde. Die mensdom is uitgeskuif, maar God het ook beloof dat daar sterk redding sal wees in daai realiteit, dat in hierdie geslag dat God ons ook gaan kom red van ons eie gebroke, sondige natuur. Maar vir dit het hy mense nodig. Vir dit het hy mense nodig wat deur die geslagte kan kom tot by die plek waar ons vir Jesus Christus gaan ontmoet later in ons reeks. En vir dit het hy mense nodig. Nou daai eerste persoon met wie hy begin het, was die man van Abraham. Hy, hy het met Abraham gepraat en toe later met Isak en toe nou met Jakob. Nou ons kyk in Genesis 28. Kry ons die beloftes wat gegee is aan Abraham? Kry ons die beloftes wat ook aan Jakob gegee word? Wat sê dat ehm um, jou genag nageslag sal wees soos die stof van die aarde. Dis vers 14. Jy sal uitbrei na die weste en die ooste en die noorde en die suide. En deur jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. So God eier vir homself 'n mensdom toe. Maar Jakob het nog nie baie mense gehad nie. Hy het 'n vrou, twee vrouens gehad, Lea en Raaghel en hulle twee slaafinne. So hy het hierdie vier vrouens gehad en hy kom sê vir hom sê en kyk vers 15 van van Genesis 28. Ek is met jou en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan en ek sal jou terugbring in hierdie land want ek het ek sal jou nie verlaat nie totdat ek gedoen het wat ek aan jou gesê het nie. Die les wat ek en jy uit hierdie eerste deel leer voor ons oorgaan na Genesis 32 toe, is wanneer ek en jy God se mens is. Wanneer ons aan God behoort, dan is die Here by ons. Dan sê ek is oral saam met jou en ek gaan jou bewaar oral waar jy gaan. Dit is 'n belofte wat vir God se mense is. In hierdie konteks was dit aan Jakob gegee spesifiek as persoon, maar ons weet ook in die groter prentjie as volgelinge van Jesus Christus. Wanneer ek en jy ons lewens aan God gee en dat ons lewens aan God behoort, dan is ek en jy ook in hierdie realiteit Is dit ook vir ons waar dat God saam met ons is en sy hand op ons rus? Maar dan kry ons in die tweede gedeelte van Genesis 32 waar God mense vir homself toeëien in hierdie belofte van redding wat gaan kom vir my en jou ook as heidene. Kom hy en hy kry vir Jakob in Genesis 32. Hulle is besig, hulle trek oor 'n rivier oor 'n stroom. Hy stuur sy familie, sy familie aan en hy bly alleen agter. En die Bybel sê vir ons hy stuit met 'n man. Daar's ook ouens wat oortuig is dat dit 'n engel of 'n engel van die Here of dalk selfs met God self. Reg deur die nag, drie dag aanbreek, toe sê hy los my, dis 'n dag ek moet nou gaan. En hy slaan vir Jakob op sy heup. Dat sy been uit pootjie uitkom. Baie interessante ding wat wat gebeur. En hy verander sy naam van Jakob na Israel toe. En Israel teken hy wat met God worstel. Hy verander sy naam na Israel toe. En dis op die geboorte van die nasie van Israel, wat uit Jakob en sy vrouens het die 12 het die 12 stamme ook tot stand gekom. Waar God vir homself 'n mens toeëien vir homself, uit wie hy sy geregtigheid gaan openbaar uh, in die Ou Testament eerstens uit die, dit van die wet en dan later in die seën Jesus Christus, wat daai nuwe verbond wat in die Ou Testament was, weer kom vasmaak in sy eie bloed. Sien, die sin in realiteit is in hierdie en hierdie mooi storie kry ons God wat mense toeëien vir homself. En dan later is dit my en jou realiteit dat ons as buitestanders ook nou ingenooi kan word in die werk van Jesus Christus. Maar God het mense, hy het mense wat hy vir homself toeëien, nie net in die nasie van Israel nie, maar ook vir my en jou wat ingenooi is vandag. Is ek en jy ingenooi om 'n in verhouding met hom te staan? Want ek en jy is geskaap vir 'n verhouding en God wil dit kom restoreer en hy het dit kom restoreer die herrys van Jesus Christus. Maar in hierdie tweede deel van ons 30 dag reis, skep God mense vir homself. Daai verhouding is gebreek, sê, maar ek ek wil verhouding restoreer, ek wil geregtigheid bring en ek gaan dit deur die nasie van Israel bring. Gaan ek my seun Jesus Christus stuur. Dis hoekom sy hand op Israel gelê het en steeds op Israel lê, want dit is sy mense, want hulle het met hom geworstel. Mag Vader jou vandag seën en mag dit met jou goed gaan in Jesus naam. Amen.